Welkom by die erediens. Ons begin nou al gewoon te raak aan die anderste manier van kerkhou. Die tye verander en morgen gaan nooit weer dieselfde wees as gister nie. Toch is daar iets of iemand wat gister, vandag en morgen precies dieselfde bly. En dit is God, ons weet dit. Ons genadigde God bly altyd precies die genadige God. Want hy kan nie ophou om sy genade oor ons uit te stort nie. Mag jy vandag verkoek daar by jou rusbank of jou bed of jou stoel opstaan, omdat jy weer een beker vol van Godse genade gedrink het. Kom ons raak rustig en laat toe dat die Heilige Gees ons voorberei vir die ontvangs van ons genadige God se woord. Kan lief hê en om liefde te gee.
onze Vader wat in die hemel is. Heere, dankie dat u nie daar geblei het nie. Dankie Heere dat u hier naar die aarde toe gekom het om te kom loop in die stofstrate van die wereld. Dankie Heere dat u so een goeie God is, dat u bereid was om te kom sterf aan een kruis en so die straf vir ons sondes te kom betaal. Dankie vir al die genade wat u so oor en oor oor ons laat loop. Heere, ons verdien dit nie. En daarom, as ons sê, dankie Heere, is die dankie so klein. En daarom vra ons u Gees om ons te help om in hierdie lewe te gaan leef, een lewe van dankbaarheid, een lewe wat die rest van die wereld gaan wys, hoe lyk God sy genade. Vader, ek vra dat u nou sal inkom en elke kyker, elke kind van u sy hart sal ontvanklik maak vir u woord. En daarom vra ek ook Heere, vergewe die sondes van die bedienaar van u woord. Amen. Vriende, die Heere kom groet julle elkeen en sê genade en vrede. Ons gaan aan die hand van een paar groot manne uit die Ou Testament uit hoor wat God vir ons vandag te sê het. Ons gaan vir koning Saul en sy seun Jonathan vinnig besoek en dan so vir die tydjie stilstaan by David en in 'n minder mate by nog 'n ou met die naam van Mefiboset. Nadat David vir Goliath met een paar klippies verslaan het, het koning Saul baie van David gehou. Die verhouding versier echter omdat Saul het begin jaloers raak en eindelijk op een manier ook bang begin raak vir David. Hy het gesien hoe baie die mense van David hou en dit het vir hom een gevaar geword. En Saul het later probeer om vir David dood te maak. Maar gelukkig het God vir David gewaarsku en om beskerm en David kon vlug in die woestijn in. Daar in die veld kom kry Jonathan vir David waar hy wegkruip. En David vertel vir hom die hele story van wat sy pa aangevang het om hom te probeer doodmaak. Maar Jonathan wou dit nie glo nie. Hulle maak toe saam plannetjies om die water te gaan toets, sodat Jonathan kan gaan uitvind of Saul sy pa van David hou of nie. Jonathan was regtig lief vir David en David was regtig lief vir Jonathan. Hulle was regtig goeie chommies en sou enigiets vir mekaar doen. Daarom trek David en Jonathan 'n kontrak op. Hulle lê 'n belofte teenoor mekaar af. Ons lees daarvan in 1 Samuel 20 vanaf vers 14 tot 17. Die Heere sal jou help, soos hy vroeger my pa gehelp het, sê Jonathan. As ek nog leef, moet jy asseblief vir my goed wees, soos die Heere vir jou goed is, sodat ek nie doodgemaak word nie. En wanneer die Heere elke vijand van jou van die aarde af uitroei, moet jy asseblief ook vir my familie goed wees, solank jy leef. So het Jonathan met Dawidse familie een ooreenkomst gemaak, met die woorde, die Heere sal sorg dat dit uitgevoer word. Jonathan het David ook laat sweer dat hy getrou sal bly aan hom, dat hy vir hom soveel sal omgee as wat hy vir homself omgee. Hierdie twee vriende het 'n belofte aan mekaar afgelê, dat hulle na mekaar en na mekaar se nageslag sal omsien. Kort daarna, na hierdie verdrag wat hierdie twee vriende gesluit het, hierdie kontrak, is Jonathan dood in die oorlog. En as gevolg hiervan het sy pa, koning Saul, self dood gepleeg. David word die koning. En een dag het David lekker daar in die paleis gesit en hom besig gehou met die dinge wat die koning in daardie jare gedoen het. En ewe skielik onthou hy sy belofte aan Jonathan. En ons lees daarvan in 2 Samuel 9. David hou sy belofte aan Jonathan. David het vir die mense gevra, is daar miskien nog iemand van Saul se familie oor? Ek wil graag goed doen aan so iemand, omdat ek en Jonathan sulke goeie vriende was. Daar was nog 'n man met die naam van Siba, wat vir Saul in sy paleis gewerk het. Die mense het hom toe na David toe gebring. Is jy Siba? Vra die koning vir hom. Siba antwoord, ek is tot u diens. Die koning sê toe, is daar dalk nog iemand van Saul se familie oor? Ek sal graag goed wil wees vir so iemand, soos God vir my goed was.
Siba het die koning geantwoord, daar is nog een seun van Jonathan, maar hij loopt zwaar. Die koning vraagt, waar is hij? Hij blijft daar in Lodebar, sê Siba, bij Makir, Amiel's seun. Koning David het mensen naar Lodebar toe gestuur en om bij Makir sy huis laat haal. Toe Mephibos het Jonathan sy seun en Saul sy kleinseun bij David kom, het hij met zijn gezicht teen die grond gebuig. Het is wonderlijk om te zien hoe David die belofte wat hij aan Jonathan gemaakt het, onthou en uitvoer. Net een beetje achtergrond van hoe dit in daardie tijd gewerkt het, we zien als een nieuwe koning aangesteld is, of aan bewind gekomen het, dan moest die familie van die vorige koning heeltemal uitgewis word. Die hele nageslag moest doodgemaak word, want dalk zou hulle later teen hierdie nieuwe koning opstaan en hom probeer omverwerp. Daarom, toe David aan bewind kom, moest die hele nageslag van Saul uitgeroei word. Jonathan sterf van de oorlog, en toe pleeg sy pa self dood, en David word die nieuwe koning. En een van die huishulpe kom hiervan te hore en gryp die 5-jarige Mephibosheth en hol met hom, want sy weet wat kom. Die hele nageslag van Saul en Jonathan moet uitgewis word. Ongelukkig in die proces struikel sy en laat val sy vir Mephibosheth. Sy voete kry so seer dat hy vir die rest van sy leven verlam is. Een vriend van hulle maak hom in een ander land groot. En toe eendag onthoud David van sy belofte en een van die oude paleis Edmund Tiffies onthou van Mephibosheth. Kan jylle vir jylle indink hoe angstbevangen Mephibosheth moes gewees het, en hier sit hy rustig in een ander land en ewerskielik hoor hy net een geraas op die werf. Hy skree seker daar vir iemand om te gaan kyk wat aangaan, maar daar waar hy sit kan hy nie lekker oor die vensterbank sien nie. Die persoon kom opgewonde ingehardloop en sê, dis die koninklijke waans. Ek vermoed Mephibosheth sy hart het ernstig vinniger begin klop. Ek is uitgevang, het hy seker gedink, die koning het my gevind, my dood is net om die draai. Met een gesikkel het hulle hom seker daar op die wa gelaai, en die bome het so een vir een voorbij geglip, terwijl hulle na die paleis toe ry. En Mephibosheth het seker gewonder, hoeveel bome gaan daar nog hier voorbij kom, voordat my kop gaan rol. By die paleis trappe het hulle hom opgedra, en ewerskielik gebeur dit wat hy nog sy hele lewe lang gevrees het, en hy kom voor die koning. Hy voel so sleg, so min, so niks, dat hy hom sommer voor die koning neergooi. Hoor wat sê David in vers 6. David vra hom, is jy Mephibosheth? Ja, dis ek. Ek is tot die diens, antwoord hy. David sê vir hom, moet nie bang wees nie. Ek sal vir jou net goed wees, omdat ek en jou pa Jonathan sulke goeie vriende was. Ek gaan al jou oupa Saul se grond vir jou teruggee, en jy kan altyd by my kom eet. Hy het weer teen die grond gebuig en gesê, U majesteit, ek weet nie hoekom u dit vir my doen nie, want ek is niks meer werd as 'n dooie hond nie. Mephibosheth kan sy ore nie glo nie. Hy voel niks werd nie. Hy voel in sy eie woorde soos een hond, minder as een hond. Hy verdien niks nie. Hy verdien eindelijk die dood. En dan hierdie wonderlijke keerpunt in hierdie verhaal. In plaas van die dood, kry hy nog een lewe. In plaas daarvan dat hy in duisternis verval, word sy spotlight aangeskakel. In plaas daarvan dat hy in die tronk gegooi word, kry hy sy vryheid. In plaas van angs, ontvang hy vreugde. Maar David hou nie op daar nie. Hoor wat sê David nog verder in vers 9. David het toe vir Siba die man wat vir Saul gewerk het gesê, Siba, ek gee nou al die grond en goed van Saul, jou vorige baas, en van sy familie vir hierdie kleinkind van hom. Jy en jou seuns en jou werkers moet die grond vir hom bewerk en vir hom oes, sodat daar vir hom genoeg is om van te lewe.
Mefiboset zelf kan altijd bij mij komen eet, zei David. Siba heeft 15 seuns en 20 werkers gehad. Siba sê toe vir die koning, "U majesteit, ek sal alles doen wat u vir my gesê het." Mefiboset het toe soos een van die konings se eie seuns gereeld in die paleis geëet. Mefiboset het een klein seentjie gehad, sy naam was Micha. Al Siba se mense het vir Mefiboset gewerk, maar Mefiboset, wie sy twee bene lam was, het in Jerusalem gebrei, zodat hij gereeld bij die koning kon eet. Mefiboset verdien niet dit nie. Die genade reën oor en oor om. En David vertel vir hom van al die grond van koning Saul en dit wat aan hulle familie behoort het, en hij gee dit terug. Hij gee nie net die grond terug nie, hy gee ook vir hom werkers om sy plase vir hom te boer. Hij gee vir hom sakke vol rijkdom. Waar hij voorheen gesukkel het en in angst geleef het, het hy nou alles wat zijn hart begeer. Maar nog meer, hij wordt soos een kind, soos een seun van die koning, en gaan sit aan zijn tafel. Hoe wonderlijke verhaal is dit nie? Ik wens so, dat een mens kan rechtig verstaan wat en ervaar het wat in Mefiboset sy leven aangegaan het, want alles het die teenoorgestelde gebeur. Een story van baie seer, maar ook van baie vreugde en vrede en hope genade. Soos Mefiboset sy leven bepaal is deur die omstandighede waarin hy groot geword het, so word ons ook baie keer beïnvloed deur die omstandighede waarin ons nou is. Mense maak keuses wat gevolge het vir ons lewe. Ons maak keuses wat gevolge het vir ons lewens. Ons word in een sekere huis groot, ons werk op een sekere plek, ons het sekere vrienden, ons gezondheid, ons finansies, alles bepaal op een manier wat met ons gebeur. En eindelijk verdien ons als gevolg van die omstandighede en als gevolg van ons keuses wat ons al aangevang het, eindelijk soos Mefiboset ook die dood. Sommige kere voel ons dan ook soos Mefiboset. Ons voel soos een hond, ons voel minder as niks. En baie keer voel ons, maar ons wil sommer een einde maak aan dit alles. Soms voel ons ook niks werd nie. Want die wereld en die sondes het ons een woeste klap gegee. Ons het al soveel goeders aangevang. Ek het al soveel goeders aangevang wat my skuldig laat voel. Dalk is daar dinge wat ons moes gedoen het. Een opdracht wat ons ontvang het van die Here, wat ons nooit gedoen het nie, en dit laat ons skuldig voel. Die hele tyd het ons hier die groot stuk bagasie, wat ons hier achter aan ons aansleep. En het voel vir ons, ons maak dit nie. Daarom voel het baie keer vir ons, ja, ons verdien die dood. Ons selfbeeld duik soms in die hek. Ons kan nie uitkom by dit wat ons weet God wil vir ons lewe nie. Die lewe is nie maklik nie. En baie keer is ons moeg geswoeg. En sien ons nie eindelik kans om aan te gaan nie. Ons sien nie die uitkoms nie. Ons sien nie die prentjie wat God vir ons sien nie. En ons maak keuses wat verkeerd is. Soms sukkel ons selfs met ons geloof. En die netto effek is dat het vir ons voel, ons maak dit nie. Ons kan nie teen hierdie eise, hierdie opdrag, ons kan nie daarby uitkom nie. Het is seker menslik. En ja, soms voel dit vir ons, ons lewe is in gevaar. Soos Saul. Hy het gedink, David is 'n bedreiging, en daarom het hy bang geraak, en hy maak die verkeerde keuses. Hy vergeet van God, en die uiteinde is dat hy sy eie lewe neem. Dalk voel jy, soos Mefiboset, daarom kruip jy weg. Dalk is het jou eie dade, wat jou weggedryf het van God. Dalk is dit nie so erg nie, maar dalk worstel jy net met jou skuldgevoel van dit wat jy nie gedoen het nie, wat jy moes doen. En dit alles is een handbreek op jou leven, een keer dat jy ten volle gelukkig kan wees, dat jy ten volle kan leef. Maar gelukkig weet ons, dat die story nie hier eindig nie. God het 'n plan gemaak
om ons vir my en jou vry te maak, om ontslae te raak van hierdie bagasie wat ons so die hele tyd saam met ons sleep, dat ons die handrem kan losmaak. Jesus het dit vir ons reg gekry. Hy het ons pak gaan vat, sy bloed het gevloei, sodat ons nie hoef dood te gaan vir dit wat ons gedoen het nie. Ons hoef nie te betaal vir die verkeerde dinge wat ons al alles in die lewe aangeval het nie. Ons kan nou by die hemel instap. En ons verdien dit glad nie. Eintlik verdien ons soos Mefiboset die dood en eintlik moet ons soos 'n hond voel, maar soos Dawid kom God en gee vir ons wat ons nie verdien nie. Hoop daarvan. En nou, as gevolg van Jesus' sterf aan die kruis, hoor hier, sien God vir ons as heilig. En ek moet bieg, ek sien myself nie as heilig, afgesonder vir God nie. Daarvoor het ek al te veel nonsens in my lewe aangevang. Ek sien myself nog minder as perfek, want iemand wat perfek is, maak nie soos ek maak nie. Ja, ek wil so graag die goeie doen, soos Paulus sê, maar ek trip en val gedurig oor my eie begeertes. En voor ek my kom kry, lê ek in die modder. En toch is dit nie hoe God ons sien nie. God sien ons elkeen as 'n perfekte mens. God sien ons as heilige mense. Wanneer God na ons kyk, word al hierdie verkeerde dinge wat ons gedoen het, wegveerkaats van God. En sien God hierdie perfekte, rein, skoon, sondelose en heilige mens. Dit is genade. Dit is genade wat oor ons reën. En is amper te dik vir 'n dader om vir ons te verstaan. Maar jy moet het vandag glo. Ek kan het amper nie glo dat God het reg kry om my sondes mis te kyk nie. Maar dit is precies wat Jesus reg gekry het aan die kruis. En dit is een groot hoop genade wat keer op keer oor ons reën. Sukkel jy ook om dit te glo? Kom ek gebruik een eenvoudige beeld van een sonbril. Die ligstrale beweeg horisontaal en daar's ligstrale wat ook vertikaal beweeg. En kom ons sê, die horisontale strale is die slegte strale en die vertikale strale is die goeie strale. Die sonbril het vertikale gleefies in en laat net die vertikale, die goeie strale deur. Die sonbril het nie horisontale gleewe wat hierdie swak en slegte strale kan deurlaat nie. Vir die tydperk wat jy hierdie goeie sonbril dra, bestaan half hierdie negatiewe sonstrale in glad nie, want dit kan nie deur die bril se lens kom nie. Net so laat die bloedbril van Jesus nie die sonde strale deur nie. Dit kom nie in die spel om ons lot te bepaal nie. God sien dit nie raak nie. Jesus se bloed kom haal ons sonde uit die som wat gemaak word, wat met ons moet gebeur. En soos Mefiboset kry ons nie dit wat ons verdien nie. In plaas van die dood kry ons lewe, kry ons 'n kans en in plaas daarvan dat ons in duisternis verval, word ons padlight aangeskakel. In plaas daarvan dat hy in die tronk gegooi word, in plaas daarvan dat ons in die tronk gegooi word, kry ons vryheid. In plaas van angs ontvang ons hoop en vreugde. Ons kry weer 'n kans en die prys is, ons kry die ewige lewe, die hemel en dis genade, dis ware genade. Ons kan weer lewe. Ons kan te midde van die omstandighede waarin ons nou is, kan ons opstaan. Nie omdat ons so goed is nie, maar omdat God se genade net oorloop en oorloop en oorloop. Maar soos koning Dawid nie gestop het by net die grond oorgee nie en vir Mefiboset soveel meer gegee het, kom God ook. En hy stop nie net daar nie, hy gee ons meer. God gee vir hom dat hy hier by ons is. God is nog hier, hy praat nog met ons, hy help ons, hy is betrokke by ons. Hy gee sy woord vir ons. Daar kan ons hom leer ken, ons kan sy beloftes leer ken. En God maak die beloftes vandag nog
een vir een waar. Maar dat is meer. God stop nie hier nie. God gee ook sy eie geest vir ons, om saam met ons te stap deur die lewe. Jy sien, God en Jesus en die Heilige Geest loop oor van genade. Mefiboset het die dood verdien. Ons verdien die dood. David onthou echter van die belofte aan sy vriend Jonathan en oorlaai Mefiboset met een hoop genade. God het gesien, ons mense trek swaar en hy het ook beloof en oorgegaan en sy genade oor ons laat reën. Neem die genade, neem die vergifnis, maak los die handbriek, laat sak hierdie bagasie, want is nie nodig dat jy so swaar sleep nie. Ek verdien dit nie, en jy verdien dit ook nie. Het is net alles uit genade alleen. Voel jy die genade? Sien jy die genade? Vat jy die genade? Pas jy die genade aan na die mense om jou, wat het net so min verdien, soos wat jy dit verdien het? Voel jy die genade? Baie dankie dat jy saamgekyk het. Ons ervaar regtig die gemeenskap van gelowiges. Dankie vir julle wat hier langs die kant aandui dat julle saamkyk. Onthou, jy kan by gebed@kruispad.com vir ons 'n gebedsversoek stuur. As daar enigiets is waarvoor ons vir jou kan intree, ons sit gereed om ook vir jou te help. Baie dankie nogmaals dat jy saamgekyk het en mag jy 'n wonderlike dag verder hê.